Is een van ons beste, net nie alleen toeriste aantreklikhede nie, maar is ook 'n goed versorgde museum en monument. Ons het ongelukkig baie monumente en museums in hierdie land met akute versorging wat benodig is. En ons glo dat ons die monumente wat gebroken is, wat verspreid lê, wat in nie werkende toestand is, glo ons dat ons dit moet bring tot 'n werkende toestand. Ons is baie trots op die Afrikaans, op die taalmonument. Ons is baie trots oor Afrikaanse taal. Dit is my eerste taal. Afrikaans gelukkig is hulle 100-jarige verjaardag viering. Ons gaan nou Afrikaanse 100ste verjaardag vier in Namakwaland in die Noord-Kaap. So jou tweede vraag, dit is 'n blaatante leuen. As ek vir SASCOC vra om vir ons te sê wat het hulle doen met die geld, en SASCOC het vir ons gesê, hoekom kan ek nie vra van die verskillende vier festivals? Hulle sit daar en hulle het ander borge, maar daar's mense in Mount Frere, in Langa en Gugulethu, in Mitchells Plain, wat nie borge het nie. So ons kyk maar nou eers wie benodig dit die meeste. Ons het nie vir hulle geld gegee nie, maar die ding het aangegaan. Maar as ander mense wat in ICU is, ons moet vir hulle wakker maak. So dit is geen die indruk, die wanindruk wat hulle wil skep, is dat ek is nou teen Afrikaans. Hoe kan ek teen Afrikaans is en ek praat Afrikaans? Ek het my matriek geskryf in Afrikaans en is dit klomp malligheid. As ons vra, antwoord maar net die vraag soos ons vir Stoei, wrestling. Ons het vir Stoei, ons het geld gevat van Stoei af, so ons antwoord die vraag. Stoei het ons 'n vraag geantwoord, toe gee ons vir hulle meer geld. Baie simpel. Niemand is teen niemand. Ons moet nie alles politiek wil maak nie. Ek is baie lief vir Afrikaans. Bitterlik lief vir Afrikaans. En vir die Afrikaanse taal. Dankie.